Dis asof die wêreld nie meer 'n gewete het nie. Dis asof die wêreld net gaan vir geld, vir rykdom, vir oorheersing, vir baas wees. Want ons weet dat die oorlog in Oekraïne kon hulle in April 2022, 2 maande nadat dit uitgebreek het, kon dit geëindig het as dit nie vir Boris Johnson van Brittanje en die Biden regering van Amerika was nie. Die resultaat op die ou einde van die dag, om hulle hande te kan lê op die Russiese rykdom, is 1.4 miljoen mense. En dan praat ek nie eens van dit wat dood is aan die Russiese kant nie. Want daar is waarskynlik ook 'n 500 000 weg. Maar dit gaan voort. Dis asof die mens sy gewete verloor het. Dis asof mense probeer om hulle geloof voor te hou as hoe goed hulle is, en dat afhangende aan watter geloof jy behoort, dit bepaal of jou optredes in die wêreld geregverdig is al dan nie.